Hallo, my naam is David Muller. Ek het die voorreg gehad om 'n rol te kon speel in die Soutwaterheks geskryf deur Martin Leroux. Nou, dit is nie sommer net 'n audiodrama nie. Dis theater vir jou ore. Ek het die rol gespeel van Richard FREDERICKS. Nou, Richard is net mooi die teenoorgestelde van David Muller. Sien, ek het na skool musiek studeer en toe teologie en op teologie fakulteit my vrou ontmoet. So ek is oor die algemeen eintlik 'n saggeaarde, goed gemanierde, nederige en 'n stil, normale mens. Richard FREDERICKS aan die ander kant is net die teenoorgestelde. Hy is 'n bombastiese vrouejagter wat met sy help my sterk lyk hempie oral rondloop. Hy is 'n narsis. Dit wat hy nie met sy vuil taal en sy skel woorde kan regkry nie, ruk hy met sy vuis reg. So jy kan natuurlik dink dat dit hom verskriklik ontstel dat die vroutjie in sy lewe, Belinda, nou agter Frans Buiker aan is. Nou ja, op die ou einde, sonder dat ek te veel weggee, moes 'n sekere meermin vir Belinda teen Richard beskerm. En sy het haar baie goed van haar taak gekwyt. Was my groot voorreg om aan hierdie drama deel te kon neem, dis heeltemal buite my karakter, so ek moes nogal hard konsentreer om kwaai en ongeskik en bombasties en narsisties te wees, maar met die leiding van Martin was dit sommer maklik. Die hele ervaring rondom die produksie van was net so groot hoogtepunt. Ons het dit opgeneem by Pionier Studios in Woester, by die Blindes. Ons klankingenieur onder andere was 'n blinde man. En dit was so wonderlik om te sien hoe hy met sy beperkte sig so amazing net sy werk kon doen met soveel passie en dit so goed kon doen. Hulle het vir hom net so 'n stapel papiere moes maak wat die skrip in brail het. Wonderlike ateljees, regtig 'n goeie ervaring om daaraan te kon deel wees. Het is altyd lekker om saam met Martin te werk en die mense wat saam met my gespeel het is wonderlike mense en ek weet ons gaan sommer vir baie lank nog goeie vriende bly. Ek wil jou uitnooi om regtig die Soutwaterheks in die ore te kry. Jy weet, soos ek gesê, dit is nie net 'n audiodrama nie, dis theater, so mens word saam met die karakters bly, jy word saam met hulle ontsteld, jy saam met hulle bekommerd, jy word opgewek, jy word geskok, jy word verbaas. Die eerste 3 episode is gratis beskikbaar en daarna kan jy teen 'n klein voetjie die res van die klomp episode ook luister. So maak seker dat jy dit doen, ek beloof jou, dit gaan verseker die moeite werd wees.